Hartlik welkom, vriende, by ons Pinkster hierdie jaar. Ons vier Pinkster aan die hand van die tema "Ons ontvang 'n brief". En ek wil jou uitnooi om saam met ons hierdie brief te kom oopmaak. Ons reis saam met mekaar in die hand van die Tessalonisense se brief wat hulle van Paulus ontvang het. Sondagoggend begin ons deur hierdie brief saam met mekaar oop te maak. In ons weeksaande, Sondag aand tot Donderdag aand, reis ons saam met mekaar aan die hand van hierdie tema wanneer ons op soek is na vyf roetemerkers vir ons geloofsgemeenskap hier in Koringberg. En Sondagoggend maak ons hierdie tema klaar wanneer ons saam met mekaar die woorde van Paulus hoor, die opdrag dat hierdie brief aan die hele gemeente voorgeles moet word. Kom reis saam met ons aan die hand van die Tessalonisense se ontmoeting met God. En kom ons kyk hoe help hulle ontmoeting en die brief wat hulle ontvang het van Paulus ook ons hier in ons geloofsgemeenskap hier in Koringberg. Kom reis saam met my.